Ek wil net gou iets hier uitklaar. Ek hoor nou mense sê, so Hennie, al wat jy sê as ek probleme het, moet ek net sit en dankie sê en ek moet op my stert sit en niks doen nie. Ek sê nee, jy moet in geloof hierdie bron, hierdie wysheid wat in jou is, vertrou vir die oplossing, vir die deurbraak. Jy moet in geloof sê, ek weet dat hierdie siekte het nie reg in my liggaam nie, totdat jy daai bevestiging voel en ervaar, hy eenheid tussen jou en die Gees. En dan weet jy, ek het nie nodig maar oor te bekommer nie. Maar ons het nog steeds 'n verantwoordelikheid in die fisiese. Dit beteken nie as ek net terugsit, as ek deur 'n finansiële krisis gaan of uitdaging gaan, dat ek nie hoef te werk nie. Nee, ek doen nog my daaglikse verantwoordelikhede. Ek beplan nog, hoorie, ek gaan môre werk toe. Ons moet hierdie nog klaar kry. Maar wat hy daar wil sê is, jou oplossing, jou wysheid, alles wat jy soek, begin binne jou. Al die antwoorde, al die rigting wat jy soek, al die oplossings kan jy in jou kry wat jy dan gaan uitvoer.